Nommer 3. Fokusarea nommer 3 is evangelisasie. En dit is evangelieverkondiging. Nou oké. Handelinge 8 vers 4 lees ons 'n spontane ding wat gebeur. Die gelowiges wat uitmekaar gejaag is, het so ver as wat hulle gegaan die evangelie verkondig. Nou, hierdie vers het baie betekenis op meer as een rede, en dit is, voor dit lees ons Stefanus in hoofstuk 7, onthou, Stefanus was een van die 7 diakens, so half en half het die apostels gesê, hoorie, die ding dat ons na die ou mense moet kyk, en die tafels moet bedien, en julle wederwees moet dophou, ons kan nie alles doen nie, ons moet op die woord fokus, so kry julle vir julle 7 diakens, diakens beteken maar net werkers, omdat julle het gepraat oor diakonos, wat net dienslewering is, iemand wat bereid is om hulle hande en hulle voete vuil te maak vir gewone take, niks extravagant nie, niks wow nie, net gewone take, kry vir julle 7 manne wat geken is dat hulle vol is van die Heilige Gees, dat hulle hierdie werk kan doen. En hier is Stefanus. En Stefanus is een van die 7 en hy begin bedien. Maar voordat jy homself kry, en dit sal jy kry wanneer jy werk vir die Here. Jy dink jy bedien maar net, jy skuif maar net stoele rond, maar voordat jy jouself kry, is jy besig om met 'n ou hier langs jou te praat wat saam met jou stoele, en jy is besig met hom te bedien en skielik word jy betrokke by disipelskap. Volgende oomblik staan jy op die verhoog, jy gee getuienis en die volgende oomblik is jy so Stefanus, jy preek vir 1000 mense. Ok, dit het nie so goed afgegaan vir hom nie, want toe word hy gevange geneem en toe afronteer hy die Jode geweldig en toe gooi hom dood met klippe. Ok, jy het nou nie dit sien kom nie, nee. Direk nadat hulle hom doodgegooid met klippe, toe skrik die gelowiges. So imagine, ek staan hier so en ek is besig om die woord met julle te deel, hier kom iemand in en sê, sweer Jesus af of ek skiet jou dood. Joe, dit sal erg wees, nee, kan julle dink, dis hoe dramaties het was, En ek sê, ek sal nooit Jesus af sweer nie en ek skiet my dood hier voor julle. Dink julle, dit sal 'n bietjie skrikwekkend wees? Want dis wat toe gebeur het, hoor. Dis wat toe gebeur het. En wat doen die kerk toe? Hulle vlug die wêreld in. En soos wat hulle vlug, brand hulle die wêreld met die evangelie, nie letterlik nie. En hulle vertel almal van Jesus en dit is hoe die kerk versprei het. En hierdie is 'n gawe of 'n bedieningsarea waarin 'n paar van julle gawes het. Waarin jy moet funksioneer. Jy sal sien, 'n paar van julle is, jy is net bang om met mense te praat. Nou, okay, jy moet jou vrees oorwin, want jy moet met iemand, as jy vir 15 minute langs iemand gesit het, en hy weet nie, jy is 'n Christen nie, dan is al fout, okay? Maar nie almal gaan hier in die straat te loop en die evangelie verkondig nie. Baie dankie, Theo. Was een van ons kruisies met kruisieveld. Dis die oorspronklike een hierdie net, Theo. Onthou julle dit nog? Dankie, Theo. Nou, om te evangeliseer is om die gemeenskap vir Jesus te wen. Dis die mense hieronder, dis die mense hier om ons, dis die mense wat jou taal praat, jy hoef nie 'n ander taal te praat nie, jy hoef nie in 'n kar te klim en duisende kilometers te ry of te vlieg nie, dis die mense hier om jou, die mense wat toeganklik tot jou is, wat nog nie Jesus ken nie. En ons moet hulle vir Jesus wen. Onthou julle, toe ons kinders was, die van julle wat kinders was in die 90s en 80s, was al by die kerke, stilte kerk. Ek hou nogal van daai bord, maar vandag gaan kom hulle hier, dan sê hulle nee, maar julle raas te veel, julle moet bietjie stiller wees, ons wil nog shopping doen hier onder. Is sommer 'n grapie, hoor. Maar ons moet nie stil wees nie, ons moet 'n geraas maak, jy moet 'n geraas maak oor jou geloof. Daar waar jy is, moet jy 'n geraas maak, en as die kerk 'n funksie het, wat hulle mense nooi mense, is die ideale geleentheid om mense na mense toe te bring, wat Jesus lief het, en hulle, ons moet, en weet jy wat, het maak nie saak hoe stikkend skeef of krom hulle is nie, wie van julle is die skeefstikkend en krom nie? Wel, ek sê meen nie, ek is nou 'n kind van Jesus, maar wie van julle was saam met my stikkend skeef en krom, voordat jy Jesus leer ken nie? Ok, ons moet seker maak, iemand wat stikkend skeef en krom is, wat hy hier kom, moet hy sê, hey, hier is my plek, ek hou van hierdie plek. Amen? Hoorie, bewaar jou siel, as jy iemand skeef kyk wat hier aankom. Watch it, nee? Stem julle saam, ons moet die kerk wees, waar stikkende mense welkom is. En, want dis wat ek was, en dis wat jy was, en ons moet dit in gedagte hou. Die Here het ons hier uniek gepositioneer. En weet julle, het al mense hier in die kerk beland, net omdat hulle Kenneth hoor sing. Kenneth moet meer sing, nee, daar gaan meer mense kan kerk toe kom, Kenneth. Ok, en julle, die Here het ons gemeente klaar geseën met 'n wêreldwye invloed. Onthou julle laas week, het ek vir julle gesê, hier is 'n paar plekke waar die mense van inskakel. Na die tyd, want ek dink Amerika is soos 8, 9, 10 ure agter ons, toe daar iemand van Kanada wat inskakel en sê, ek skakel van Kanada in, maar is toe nou helemaal te laat, want hulle is mos nou later, ek denk hulle kyk nie in die middel van die nacht kerk nie, hulle is hardcore, maar nie so nie. En mense van Sekunda en as, so eintlik wat ek probeer sê is, ek en jy moet net daar waar ons is,
moet ons Jesus uitleef. Ons moet die sout wees daar waar ons is. En dit is deel van evangelisasie. Nou nie almal is geroep om hier buite met almal te gaan praat oor Jesus. Nie. Dit is nie almal se gawe nie. Maar as jy weet dis waarvoor die Here jou roep, dan moet jy weet jy het 'n verantwoordelikheid. Dis die bediening van die kerk. Ons moet dit doen. Want as jy dit nie doen nie, gaan dit nie gebeur nie. En dis die effek wat ons het. Wanneer ons dit begin doen en verstaan, elke keer wanneer ek met iemand praat oor Jesus, gee dit die Heilige Gees iets om te werk in daai ou se hart. En ons moet dit onthou.